Goeiemôre almal. Lekker om weer vanoggend saam te wees. Hierdie week praat ons oor die groot liefde wat die Vader vir elkeen van ons het. En ons fokus 'n bietjie daarop hierdie week net om te besef dat ons deelgenote is saam met Christus, saam met hom, God se kinders is. En die Vader wil ons leer ken in 1 Johannes 3 vers 1 tot 3 en ek haal aan 2b wat sê die Vader wil ons ken en ons gaan hom ken vir wie hy is. En ons, as ons mekaar ken, is dit maklik. Want soos 'n kind net na sy pa toe kan hardloop en op sy skoot kan sit en hom iets kan vra, of hy nou skoon of vuil of mooi of lelik is, amper net kan sit en sê, "Pappa, ek het hierdie nodig." So kan ons na ons Vader in die hemel gaan en hy kan, wat ook al jy nodig het vandag, wat ook al jy deurgaan vandag, die hulp wat u wil hê, net na hom toe kom en sê, "Pappa, Vader," omdat hy lief is vir ons, vra ek dit. En ons sal hom ken vir wie hy is, 'n goeie Vader, iemand wat alles sal gee vir sy kinders, selfs sy eie seun vir elkeen van ons. So ons kan hierdie week ons koppe oplig en weet ons is geliefd deur die Vader in die hemel. En dit is my gebed dat ons hom sal ken. Kom ons bid saam. Here, ek bid vir elkeen wat kyk vandag. En dankie, Vader, dat ons U kan ken as 'n goeie Pa, 'n Pa wat ons oorvloed liefde sal gee, soos wat ons na U kom in geloof sal ons kom vandag en sê, "Vader, U is ons Vader. Ek sal nie bang wees nie. En as ek hulp nodig het, weet ek waar my hulp vandaan kom. Van 'n goeie Vader af wat in die hemel is, wat ons deelgenote gemaak het van sy huishouding." So bid ek in Jesus naam. Amen.